hierdie kar nog eendag aan die brand steek. Ja, 14. 14. Dis hy Nee, sak dit man. Sak het, moes ek geweet. Dankie. Ma moet haar voete van die clutch afhou, pa. Nee, ons hierdie engine weer moet uithaal. Ons kan nie almekaar die ding net modify nie. Stadig nou, jy gaan daai moer. Moet gebreek. Oh. En nou? Ons sal die engine moet uithaal. Wimpie kry die blok en tackle. Ons die engine moet uithaal. Wimpie, kry blok en tackle. Ja, jy is te lank 'n mechanic, jy weet nie meer hoe om 'n kar reg te maak nie. Ek het jou gesê jy gaan daai moer strip, maar nee. Julle laaitjies ken mos net een manier om 'n moer vas te draai. Jy draai hom vas tot hy strip en dan een draai terug. Pa, diesel is anders. Ag man, 'n moer is 'n moer. Maar hoe sal jy ook nou weet? Die appies doen mos alles. Julle gekwalifiseerde vakmanne is mos net konsultante. Pa, ek werk. Nee, jy fluit. Ek wat? Fluit. Nee, ek weet. Voor enige vakman kan kwalifiseer, moet hy eers die fluittoets deurkom. Die wat oom? Die fluittoets. Kyk maar vir enige mechanic. Hy maak die bonnet oop en dan staan hy so en dan sê hy... Ja, net so. Ag nee, wat is nou weer verkeerd? Sien jy hoe werk dit? Hendrik, as jy my kar opvoeder, dan ry ek met jou bakkie. Nee, hy sal loop man, ou moet my nog net die brieke bloei. Jolanda se tyd is naby. 'n Mens weet nie wat kan gebeur nie. En julle is nie bedags hier nie. Ek gaan nie gestrand sit met 'n kar sonder wiele as daar 'n noodgeval is nie. Ag man, Maggie, waar het jy nou al ooit gehoor van 'n noodgeval in die dag? Babies kom in die nag. Ag, asseblief. Dis waar, ma. Noodgevalle gebeur eintlik net op Sondae so tussen 2 en 4 uur in die oggend. Albert, wat weet jy nou van sulke dinge af? Een ding is seker, hy glo nie meer in die ooievaar nie. Hey, hey. Kry die blok en tackle. Ek weet, ma. Ek het 'n pel wat 'n plammer is en hy het vir my gesê hy word gewoonlik net geroep vir noodgevalle so tussen 2 en 4 uur op 'n Sondagoggend. Asseblief. Sorg jy maar net dat my kar weer loop. Kry ons 'n bietjie koffie nie? Ek sal roep as dit reg is. Nou wat jy Wimpie moet daai blok en tackle bring ons hierdie engine. Wat is dit? Gaan julle my brieke bloei? Ja, is net om die borrels uit die breekvloed te kry. Oh. Maar hoe kom die borrels in die eerste plek daarin? Nee, as jy nou dis nie my kar nie, is dit? Nee. Maar as jy hom breek, dan ry ek met jou bakkie. Hey. Hoe kom die borrels in die breekvloed? Wel, Pa het ons eintlik net geleer om dit uit te haal. As jy te veel pomp, dan maak dit bubbles. Hey, kry die blok en tackle, ek het jou lank al gesê. Toe. As jy te veel pomp, dan maak dit bubbles. Dis nie goed vir pa se bloeddruk nie. Nee, ek kyk maar net of ek hier nie oulike naam of twee vir Jollie se klein ding kry nie. In daai tydskrif is daar net fifies en lulu's. Hoe ver is dit met ma se kar? Nee jong, hulle fluit nou nog eers. Jy weet. Ek glo nie hulle weet hoe om my kar reg te kry nie. Agterplaas mechanics. Ja. Maar Hendrik weet mos altyd van beter. Do it yourself, damn. Ja, do it yourself. 1, 2, cha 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 en break it yourself. Toe mamma, Niels ken karre. Hy sal dit regmaak. Ek hoop so. Ons mag dalk die kar nodig kry as hulle nie hier is nie. Hey, hoor jy Jollie, hier is nog 'n naam vir jou kleintjie. Zola. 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 Zola van Tonner. Dis nou as dit 'n dogtertjie is. Miskien net Zol as dit 'n seun is. Nee, dan noem hulle hom dalk by die skool Zol. Asseblief. Ek dink ek moet liewer vir jou 'n boek kry met die name. Ek dink hulle noem dit 'n naam vir baba. Daar is hulle sommer wat die naam beteken op. O ja, my pa het gesê my naam beteken liefde in die maanlig. My ma sê weer altyd my naam beteken net moeilikheid. Liefde in die maanlig is moeilikheid. Pa, Hy loop. 1, 2, cha cha cha. Do it yourself, Dan. Hoe nou? in die remme? Hulle is amper klaar. Ons hoef toe nie weer die engine uit te haal nie. Ou het net daai boutjie wat afgebreek het uitgeboor en 'n ander een ingesit. Dis aan die koffie. Ag, ek is besig om te maak. Ek wens ou Nielsie was so handig in die huis ook gewees. Daai kot wat hy aan mekaar moes sit, staan nou, maar die laaie werk. Dit gebeur as 'n mens goed deur die pos bestel. 'n Smittie daar by ons werk het vir hom 'n opslaan dol selfs bestel. En waarmee sit hy nou? 'n Hoenderhok. My papa staan nou nog by my maale. Miskien sal ek hom maar moet gaan haal. As hierdie 'n laaitie is, dan bou ek vir hom 'n boomhuis. Wat is dit van 'n boutjie wat gebreek het? Waar? Hendrik, moenie vir jou so dom hou nie, my kar. O, nee, ons het hom reggemaak, dit was by die radkas. O, As dit 'n seentjie is, moet hy twee name hê. So 'n double barrel. Hoe bedoel oups? Ag, so iets soos Paul Pieter of Jan Stoffel. Nee, Jolly. Ek dink julle moet iets meer modern kry. Soos John Ross of Stringfellow Hawk. Is jy klaar in die garage? Ja, pa, ou moet pak net sy gereedskap weg. Stringfellow Hawk. Klink nogal nie sleg. Wat van Hendrik? Dis jou naam. So? Met so 'n naam sal die kind sy lewe met 'n agterstand begin. Nou, wat van Pieter Paul en Jan Stoffel? Nou, dis beter. Is dit miskien omdat pa se naam Paul Pieter Stoffel Jan van Tonder is? Ai, dis nou toevallig, né? Nee. Nee. Ek dink ons moet die naamsoekery maar vir Jolly en vir Oubert los. Wat van MacGyver van Tonner? Ons het nie vir jou gevra nie. Ag pa, ons weet nog nie eers of dit 'n seentjie of 'n dogtertjie gaan wees nie. Ek dink in elk geval ons moet die baba 'n familienaam gee nie. Nee. Wat kan net moeilikheid veroorsaak. ek dink dit is die ouers se voorreg om self 'n naam te kies. Wimpie gaan roep vir Ouboet. Ons maak maar net voorstelle, Maggie. Dit gee die kinders 'n beter keuse. Waar is Jes? Hes is by die ballet. Haar ballet kom ons voor haar skoolwerk. Ja, ballet, make-up, seuns en dan skoolwerk. Ja, kry jy maar eers daai rooi kring van jou rapport af voor jy begin stories aandra oor jou sus. Die hele klas het geskiedenis gedop, pa. Ons is nie bekommerd oor die hele klas nie, net oor jou. As die hele klas dagga rook, dan doen jy dit ook. Nee, pa. Nou, jy sal deurkom. Al moet ek geskiedenis op jou basvel skryf. Man, los die kind uit. Jy kon standaard 8 die tweede maal eers deurkom. Maar ek was die eerste keer baie siek gewees. Het ek nie vir jou gesê om vir Ouboet te gaan roep nie? Ek's klaar, Wimpie kan maar die wiele gaan terugsit. Werk alles soos dit moet? Beter. Jy klink soos 'n mechanic. Maar ek is een oupa. Ja? Het julle al aan 'n nuwe naampie gedink? Ja, mamma het gesê sy gaan vir ons daai boek met die name bring. Die een wat sommer sê wat dit beteken ook. Ek weet van 'n naam wat mens nie eers in 'n boek hoef te kyk vir wat dit beteken nie. Ah? Surprise van Tonner. Wat sit daai wiele terug? Hy word te groot vir sy skoene. 'n Mens moenie voor die tyd op 'n naam besluit nie, dis ongelukkig. Ja, mens moet eers kyk hoe lyk die kind. En miskien kies jy 'n Paul Pieter en dan lyk hy soos 'n Jan Stoffel. Of 'n Hendrik. Los die kinders, laat hulle self 'n naam soek. Wat van Naas? Sien jy wat gebeur as mens hulle los? Nou, Jolanda, Haal asem. 1 kabouter, 2 kabouter, 3 kabouter, 4 kabouter, 5 kabouter. Pa, in die film het hulle gesê ons moet tel om te kyk hoe te sien hoe ver die pyn uit mekaar uit is. 6 kabouter, 7 Nee, wag, kabouter. stop. Is die breinhaal. Ek het my net per ongeluk raak gesteek. Stoute kabouter. Boeksie. Wim, is jy hier? Ja, ek moet die kar se wiele aansit. Kry jou fiets en kom. Eers die klaarmaak, help my. Jy moet nou kom of jy gaan mis. Wat? Van ons graad se dak af. Sonja se suster in die swembad. Beter, sy en twee van haar studentvriendinne. Help my, Ras, is nou klaar. Hulle swem nie, hulle tan, topless. Hy wag vir my. Dis wat my kwaad maak. Es beloof die koek, al moet ek dit bak. Ma moet dit self bak. Sy bak, laas was dit so flop. Betty se bulldog die langs aan die hele ding opgevreet. Het hy dit geëet? Ja, maar dis nie 'n kompliment nie. Hy eet tot die wasgoed van die draad af. Het ma van die bargain babies gehoor? Die wat? Annetjie Viljoen sê vir my is vrouens op die dorp wat as hulle 'n baba gaan kry, dan wag hulle tot op nommer 99 voor die ambulans bel. Ja? En dan gebeur dit 9 uit die 10 keer ook so dat hulle die baba net daar agter in die ambulans kry ook. Wil hulle die baba in die ambulans kry? Ja, want as alles goed afloop, dan kom hulle sommer dadelik huis toe. En dan kos die hele bevalling hulle net die prys van die ambulans, 12.75. Wil jy nou meer? En 'n bevalling vir 12.75 is 'n bargain. Bargain. Klink vir my soos 'n afslag by 'n supermark, is 'n skande. Jy al 'n naam gekry waarvan jy hou? Ja, maar hy is 'n hele paar oulike name. Neil sê net vir my vanoggend voor hy weg is ver toe hy. Hy dink vanaand gaan die groot aand wees. En hoe voel jy? Maar ek het nou genoeg gehad. Ek wens dit is al verby dat ek weer soos 'n mens kan voel. Ai, kom voel beweeg my baba. Gou. Ja. O, dis wonderlik. Ek kry so 'n knop in my keel. As dit 'n seentjie is, dan gaan ons hom Winfred noem. Winfred. Was pragtig. Dit beteken oorwin met liefde. Kyk, Oorwin met liefde. en as die ou dogtertjie is, dan noem ons haar Woep. Woep. O, mamma. Haal asem, haal asem. Waar is my sleutel? Kom. Voor jy nog 'n pyn kry. Een kabouter, twee kabouters, drie kabouters, vier kabouters. My tassie. O ja, vyf kabouters, ses kabouters, sewe kabouters, agt kabouters, nege kabouters, haal asem, 10 kabouters, 11 kabouters. 67 kabouters, 68 kabouters. Haal asem. Gaan saam met die pyn, moenie daarteen stry nie. Ek kan nie anders nie, maar die pyn beklei met my. Nee, kom. 1 kabouter, 2 kabouters, 3 kabouters, 4 kabouters. Kom, klim jy so lank in die kar. 5 kabouters, 6 kabouters. 6 kabouters, dis vinnig. Nee, ma, die wiele. Woepie! Ek gaan daai wimpie vermoor. Kom my kind, ons moet die ambulans bel. 1 kabouter, 2 kabouters. Gaan bel die ambulans. Hoe gaan hy wimpie verwrig? Kom. 1 kabouter, 2 kabouters, 3 kabouters, 4 kabouters. Haal asem my kind. 5 kabouters, 6 kabouters, 7 kabouters, 8 kabouters, 9 kabouters, 10 kabouters, 11 kabouters. Kom sit. Hendrik sal hiervan hoor. Hier sit ons nou sonder wiele. Ek wil net nie 'n bargain baby hê nie, ma. Ag nee, toe maar. Toe maar. Ma is by jou en ons gaan hospitaal toe. Hallo, ambulansdienste. Ag, stuur asseblief dadelik 'n ambulans na 19 Timiestraat. Dis 'n noodgeval, my skoonsister kry 'n baba. Ja, 19. Goed, dankie. Hulle is op pad, maar hulle sê dit gaan net R12.75 kos. Ons weet. Sê maar net, kan ons vir Niels bel asseblief? Natuurlik. Bel vir ou Boet. Sê hy moet sommer direk hospitaal toe ry. Bel hom by die werk. Nou. Hallo. Ag, kan ek met Niels van Tonder praat asseblief? Wat? O. Nou waar is hy? O. Nou, as hy terugkom, sal jy asseblief vir hom sê om dadelik hospitaal toe te gaan. Sy vrou gaan 'n baba kry. Ja. Goed. Dankie, totsiens. Waar is hy? Hy het vir die kat gaan wingnuts koop, ma. Nou gaan hy dit mis. En hy was by die klas en die films en alles. Hy het selfs 'n sertifikaat daarvoor gekry. Die belangrikste oomblik in ons lewe, maar hy gaan koop wingnuts. Ag, toe maar my kind, hy sal by die hospitaal wees. Die pyn is nog ver, ver rug. Yes, dis seker die ambulans. Maak oop die deur. Where's the lady with the baby? There. Yeah, me. You people. You people always wait till the last moment before you call the ambulance, eh? Come on, lady. 1, 2, 3, hup! Moenie worry nie. Ou Mike hier het al meer babies gevang as naas Botabolle. Ja, all for 12.75. Dis 'n bargain. Ma, hoor ma. Hoor my kind, lê haar asem. Yes, gaan bel vir pa. Sê hy's in. Sê sy's in. En bel vir ou Boet by die winkel. Vind uit by watter winkel hy die wingnuts koop. En sê vir hom hy moet reguit hospitaal toe gaan. Dankie, hier is pa. Tye soos hierdie wat ek sommer weer begin rook. Hoekom bel hulle nie? Jy is net mislik omdat hulle net vir Niels en Maggie daar toegelaat het. Maar hulle kon hom gebel het. No news is good news. Ek hoop pa is reg. Hulle kon hom net gebel het en gesê het alles is alright. Die kleintjie het al die vingers en tone en alles wat tel. Dis al. Seker ou Boet. Wat is dit? Wat is dit, ou Boet? Pa, dis 'n laaitie. 'n Laaitie. 'n Laaitie. Pa, 'n laaitie 4 kilogram. Laaitie 4 kilogram. 'n Laaitie 4 kilogram. En sommer in die ambulans gebore. En sommer in die ambulans gebore. Sommer mense sweer ek is doof soos jy als herhaal. Geluk ou Boet. Kom sit. Geluk ou Boet. Geluk ou Boet met jou bargain. Ja, geluk Niels. Hoekom het die ambulans haar nie toe sommer huis toe gebring nie? Nou hoef jy mos nie vir die hospitaal te betaal nie. Nee, oupa Jollie sê dit nooit toelaat nie. Sy het juist gesê sy wil vir 2 dae in die hospitaal bly, anders sou die mense dink ons het 'n bargain baby of so iets. Nee, ou Boet, laat ek nou vir jou sê, maak nie saak hoeveel 'n mens vir 'n baba betaal nie, is altyd 'n bargain. En nou is ek 'n oom. En ek is 'n oupa. Hoe gaan dit met Jollie? Ons moet sommer vir haar 'n vaatjie vol blomme stuur. Ja, ek weet nou nie of ek jou moet gelukwens omdat jy van my 'n oupa grootjie gemaak het nie. Nee, Jollie is jolly pa en sy is so happy met ons baby, Winfred. Wat? Ons gaan hom Winfred noem, pa. Dit beteken oorwin met liefde. Winfred. Dan sal ek nou moet gewoond raak. Toe, ek wil sit. Julle plek staan vir ons stoele, maar jy moet op myne kom sit. Winfred. Klink vir my maar bra sissierig. Is naby genoeg aan Wimpie. Ek sal daarmee kan saamleef. Hy is gemaak vir ons koffie. Solank die kleintjie net alles het wat hy moet hê. Het hy alles? Ja, pa. Soos die dokter sê, wel geskape. Jou ma, waar is sy? Nee, ma het eers 'n paar goedjies vir Jollie gekoop en vir haar gevat. Sy sal seker later hier wees. Jolanda moet eers rus, sy kan haar eers môre weer sien. Wanneer gaan ons vir Winfred kan sien? Seker so teen môre aand, deur die venster, hulle is so 'n plek waar mens na die babies kan kyk. Was jy betyds? Ja, pa. Al was dit nou binne in 'n ambulans, dit was nog steeds wonderlik. Dit wat ek gesien het. Wat bedoel jy? Nou, dit was anders by die klasse waar ons voorberei het met die films en so. Daar het niks gepraat van binne in 'n ambulans nie. Het jy uitgepas? Ek wou nie. Jy moet dadelik hy geboorte gaan registreer. Ek het al, pa. Hier is die papiere. Hulle het soms vir my by die hospitaal gesê wat ek gaan doen. Toe het ek sommer die wingnuts ook gaan klaar koop. Jene pa, maar daai laaitie sien, pa, hy is so oulik. Oupa Winfred is so oulik, hy het net sulke klein oortjies. Hy lyk net so wingnut. Wingnut. Ja, ou Boet, en jou hals oor kop geit, het jy julle Winfred as wingnut van Tonder geregistreer. Wat? Daar staan het, wingnut van Tonder. Ja, wragtig, jonge mens. 'n Mens kan alles uitteel, maar net nie stupidheid nie. Ou Boet het vir Winfred as Wingnut geregistreer. Shut up, man. Wat beteken dit? Bakoorseun van 'n mechanic. Oupa, ek het net 'n fout gemaak. As al enige mens kan 'n fout maak. Ja man, maar as jou uitveer klaar raak voor jou potlood, dan oordoen jy dit. As julle die kind 'n familienaam gegee, dan dit nou nooit gebeur nie. Ek kan dit altyd laat uitvee, pa. En toe, hoe voel julle? Ons het 'n pragtige kleinkind, Winfred van Tonner. Nee ma, Wingnut van Tonner. Wat? Wingnut. Wingnut. En daar sit ek met 'n kar sonder wiele. Dis nou al, ek het dit al lank al. Dis te laat. Hendrik, ek hoop jy praat met daai kind. Wat gaan die mense sê? Verbeel jou. Wingnut. Hierdie koek is ook 'n flop. Gaan smy dit weg. Smaak my, al een wat vanaand in hierdie huis gaan kos kry, is ou Betty Laas aan sy bulldog. As dit oupa is my pa hier. Ek kry hom net gou by interkom. Hendrik! Is dit hulle? Nee pa, ma en Jolly is nou hier. Ek het dit laat verander, pa. Die naam? Ja pa, ek het verduidelik dat 'n bona fide fout was en dat die kind 'n familienaam moet hê. Dis nou Hendrik. Dis erger as 'n bona fide fout, dis aspris. Weet Jolly hiervan? Enigiets is beter as wingnut, oupa. Dankie, ouens. Ai, ek kry sommer so 'n knop in my keel. Ek ook, maar dis die peanut butter wat daar vas zit. Ons is hier. Die wagen nie op. Ja. Kyk, Is hy die oulike man? Ag, oupa se ou Hendrikie. Hendrikie. Maar ek het verduidelik dat dit 'n bona fide rede was en dat die kind 'n familienaam moet hê. Dis 'n goeie rede. Ag ja, ons noem ons sommer Henny. Ag, ouma se ou groen seun. Kyk, ek ken al my stem. Hallo. Ja? Ja, oom. Goed, oom. Reg, ek sal hom sê, oom. Totsiens, oom. Wie was dit? Sonja Konradie se pa. Hy sê ek moet vir Wimpie sê as hy vir hom en Koert op die dak vang, sy dogters by die swembad afloer, trek hy sy basvelle af. Ons het niemand afgeloer nie, pa. Nou wat soek julle op die dak? Ons het Koertle se TV-aerial reggemaak. Met wat? Met wat het julle dit reggemaak? Met 'n wingnut. Wat sê jy hier is dit Hendrik? Hy het nogal bakoortjies.